Ja, ek staan bietjie so by die Bloemfontein Valskerm Klub saam met, soos almal hom ken, Thatch. Nou Thatch, dankie dat jy so 'n tydjie afknip. Ek waardeer dit, man. Vertel my gou 'n bietjie wat gaan vandag alles oor? Ek weet ons het nou hierdie akkuraatheidsspronge hier gehad. Ek is genooi deur die Valskermklub hier so in Bloemfontein om 'n akkuraatheid kliniek aan te bied. So akkuraatheid is een van die dissiplines binne in valskermsport. Baie soos atletiek waar jy 'n 100 meter kry en 'n 200 meter en 'n 300 en 400 meter, het jy verskillende dissiplines in valskermsport. En akkuraatheid is nou die een wat ons vandag 'n bietjie aan werk. En al waarop neerkom is die springers probeer so akkuraat as moontlik aan 'n 2 cm kolletjie op daai matras land. Watse ander tipe dissipline kry jy in valskerm? Okay, so jy kry 'n formasie vryval. Dit word FS genoem, formation skydiving, en jy kan dit doen in 2 mense wat saamspring, 4 mense wat saamspring, 8 mense wat saamspring en 16 mense wat saamspring. Binne in daai spronge, afhangend nou wat se grootte dissipline jy in is, het jy formasies, jy het voorgeskrewe prentjies, om dit so te stel, wat die 2 ouens, as dit 2 ouens is, dan daar's nou sekere prentjies wat hulle moet doen, en vir elke sprong het jy 'n sequence, 'n gelyk wat jy trek, wat jy 4 van daai prentjies moet teken, soos 1, 2, 3, 4 en dan weer 1, 2, 3, 4. Dieselfde met die four ways, hulle het weer hulle eie prentjies in die 8 span en 16 span spronge. Alright, en dan buite die formation skydiving, enigiets anders? Dis akkuraatheid, dan kry jy ook wat hulle noem free flying. Dis waar ons meer driedimensioneel vlieg, wat ons sit en vlieg of wat jy op jou kop vlieg. Hoe lank is jy al betrokke met hierdie storie? Want ek hoor hierso stories dat jy al so 'n paar keer gespring het. Ek het my eerste sprong in September 89 gedoen, ja. En op watter sprong trek jy nou? So dit is vir die 8600. 8600. Ja, so Great, nou maar Thatch, hoor hierso, baie baie dankie vir jou tyd en dankie vir wat jy ons hier doen. Dis regtig 'n belewenis. No problem, baie dankie. Thanks, man. Thanks.